Hy, hierdie is heilig. Daar's 'n optog in my hart, kompleet met plakate en vreemde maniere vir die mense om gevoelens uit te druk. Daar's koerant opskrifte en heilige gedigte waar die mense aanhaal. Baie welkom by hierdie episode van Heilig. En ons het vandag 'n spesiale verkiesingsepisode byname gedigte wat protes aanteken. En ek dink in die Suid-Afrikaanse konteks is protes en verkiesing en politiek so of een en dieselfde ding. En dan juist in hierdie lig is daar baie digters wat daar geskryf het. En ons begin dan graag met 'n aanhaling deur Matthew Sposa wat soos volg lei. Poesie is 'n manier om deur ideologiese versperrings te breek en harte te bevry. En dit is vir my so pragtig om, ja, om te sê wat poesie kan doen en wat het moontlik in mense se lewens kan beteken. En dan is dit nou Matthew Sposa wat 'n anti-apartheidsaktivist en cool guy is. En wat in Afrikaans skryf wat interessant ja. is. En ek het nou daaroor gepraat oor hoe Afrikaans dikwijls gesien word as die taal van die onderdrukker en dikwijls gesien word as iets wat uitgefaseer moet word of iets wat as jy te veel dit steen jy iets van die ou regime of iets in daar lijm en ek dink is belangrik vir mense soos Matthew Sposa en Adam Small en mense dat ons later in Church in Idea en ons gaan ook Renata Kamfer en Nathan Tantralius wat in Afrikaans protes aanteken en dis en ek dink dis baie belangrik want hy skryf ook van hoe hy en ons praat wel van hoe Afrikaans wou die taal was van die onderdrukker, maar die taal, wat ook die taal was van die onderdruktes ja. en hoe hulle Afrikaans teen apartheid geveg het. Beide bruin mense of zwart mense het Afrikaans praat en dan soms ook kom by die voelverbeweging waar Afrikaans en Afrikaans ook hulle die taal gebruik het om protes aan te teken. So ek dink dat is raarig nogal baie waar my mens kan werk wat protest aanteken betref en politiek en poesie. Ja, en ek denk dis een verweef van wat Suid-Afrikaners en eigenlijk elke Suid-Afrikaner individueel in jou bepaalde kultuur en ras is hierdie idee van een gedeelde geschiedenis wat dan een protest is. En ek denk een van die meest iconische voorbeelde en een gedicht dat ons dadelijk bij stilgestaan het toe ons voorbereid is die kind van Ingrid Jonker en Nelson Mandela het dit gelees by sy inhuldiging as president in die eerste demokratiese parlement in 1994 so dit het so een vorm van sy eie aangeneem maar as mens dink hierdie gedig is en dan heel aan die onderkant van die gedig staan moord 1960. So dit is nou nogal vir 'n wit vrou en Afrikaans dan en daarby is dit nou nogal 'n grondverskuivende gedig seker ja, gewees. En haar pa was ook hy was hierdie deel van die regering gewees. Hy was 'n groot politieke figuur en ek weet hulle het glad nie 'n goeie verhouding gehad nie. Hy het al helemaal verwerp as sy dogter. En dit het my baie ingewerk op haar siege en op wat ek van die lewe en op haar poesie ook. En miskien is dit dan en jy soekom sy ook kan verstaan. Ja, sy was hierdie swaardskop in die familie wat opgestaan het teen die regime, wat opgestaan het vir die onderdruktes. So, en dan hierdie gedig, het net hierdie ikoniese gedig geword. En ja, dit vat so'n bietjie so vind dat jy sy uit as jy lees. Die gedig, wat die hele titel is dan, die kind wat doodgeskiet is, die soldaat by Nyanga, het ons gekry in Ingrid Jonker se versamelde werke. En hy is ook in 1994, toe die man ja, is uitgegeest was eindelijk. Ja, dit is gepubliseerd toe, en daar iemand ek denk, toe was haar naam nogal op amal sy lippe, dit vat nogal ja. iets vir een wit-Afrikaanse vrouse gedig, om daar die eerste swart, demokraties verkieste president voorgelees te word. En ek meen ons as regstudente het veral dan nou die laaste tyd hofsaake gesien wat Afrikaans as onderrigtaal en dan spesifiek by universiteite ja, waar dit ter sprake is en dan ook die wegneem van Afrikaans en dit is betekenisvol, denk ek, dat Nelson Mandela dan nou hierdie gedig in Afrikaans gelees het, en hy specifiek oor, ons altwee het nou onlangs take gedoen oor die koffsietal uitspraak,
waar Afrikaans doen als primaire onderrigtaal verwijder of ja, afgeskaf is. En als Mandela specifiek het gesê, Afrikaans moet nooit net terwille van een type van een agenda telwoord doeleindes verwijder word. En dan stond ons nou maar in de nasies waarom het dan nou wel verwijder is. Maar ik denk dat het betekenisvol dat hij ook zijn gewig achter, achter Afrikaans kon ingooi op zo'n manier. Die gedicht aan deur Ingrid Jonker, die kind wat doodgeskiet is er soldaten bij Nyanga. Die kind is nie dood nie. Die kind lig sy vuiste teen sy moeder wat Afrika skreeu. Skreeu die geer van vryheid en heide in die lokasies van die omsingelde hart. Die kind lig sy vuiste teen sy vader in die optog van generasies wat Afrika skreeu. Skreeu die geer van geregtigheid en bloed in die strate van sy gewapende trots. Die kind is nie dood nie. Nog by Langa, nog by Nyanga, nog by Orlando, nog by Sharpeville, nog by die polisiestasie in Philippi, waar hy lê met 'n koel deur sy kop. Die kind is die skaduwee van die soldate op wag met gewere, sarasene en knippels. Die kind is teenwoordig by alle vergaderings en wetgewings. Die kind loer deur die vensters van huise en in harte van moeders. Die kind wat net wou speel in die son by Nyanga is orals. Die kind wat 'n man geword het, trek deur die ganse Afrika. Die kind wat 'n reus geword het, word het, reis deur die hele wêreld sonder 'n pas. Dis so kragtig en hierdie gedig het is geskryf. En ek my het soos as 'n algemene beeld wat geïnspireer is deur soos hy moontlik gesien het, maar dit het geword dit het vir my as jy dink aan die kind, dink jy aan Nelson Mandela en aan hom wat amper die metafoor is vir diegene wat onderdruk is, wat net hierdie opgestaan wêreldwye soos ikoon word van waar hy in die tronk was, van waar hy is net iemand was wat onder die radar geveg het teen die systeem. En ek dink dis nogal, dis 'n metafoor van hoop oor die algemeen. En dan sal later kom by Chris Combeis en dan byvoorbeeld sy gedig Johnny het nie dood nie, wat nie so seer gaan oor politiek nie, maar waar dit nie noodwendig geskryf is oor Johannes Kerkorrel nie, maar dit was vereensalvig met hom. So word hierdie kind vereensalvig met die verhaal van Nelson Mandela. Ja, dit is werkelijk prachtig en ek denk as mens nie noodwendig so vreselike groot belang by Afrikaanse letterkunde het nie, maar as jy hierdie gedig so 'n bietjie deel van jou verwysingsraamwerk maak, dan is het betekenisvol vir elke Suid-Afrikaner. En dit is nogal treffend, want sy noem al die plekke, en elkeen van die plekke, Sharp voor die Orlando, dus dit werk iets elke keer, en hierdie koe in die kop, en dan, nu dit net voorbij al die dinge, nu dit oortref, en... Dit is vrees aan jou, en op een ander noot, om te denk, 16 juni kom nou weer met die opstande, jy staan nou oor Afrikaans in skole by Sharpeville 1976 en hoe hierdie skoolkinders protes aangeteken het en dan nou juist met die geweld wat dit gepaard gegaan het en ek wonder as, en ek meen jy weet nie hoe jy sal reageer as jy nie in die posisie is nie, maar ek wonder as ek byvoorbeeld op hoërskool was, ja, hoe mens sou reageer het en of mens daai selfde, ek wil amper sê drang voel om protes aan te teken. En dan sal later ook nog een gedicht kom van Janke van Skok ook van die behoefte van jong mense om protes aan te teken en te rebelleer. En ek denk ook, boven af van Nelson Mandela, dat was nogal iets van Hector Peterson wat ook nogal in daai gedicht van my lees, ja, is die... Ja, die beeld wat jy so van die geest is oogsien. En wat nou nog... As jy denk aan jeugdag, as jy denk aan Sharpeville, dan denk jy... Baie soos Ingrid Jonker, ek meen op een hele ander vlak, maar sy is oorlede, maar leef voort in mense se gedagtes en in literatuur en studies rondom geskiedenis. So, ja, maar kragtig en ek dink is heel gepas dat sy dit dan ook geskryf het.
En dan kom ons nou by 'n ander gedig oor 'n kind wat heeltemal op 'n ander noot. Ons het so 'n paar eindig. Gedigte dan juist oor die kind. So dis interessant, die Afrika kind. En hierdie het ons op skool gedoen, Last Grave at Dimbiza deur Fanny Olivier. En ek onthou hom van skool en ons het natuurlik nou deur elke lyntjie gegaan en die betekenis ontleed, maar dit gaan ook so 'n bietjie by jou verby, dink ek, as jy op skool dit in 'n baie formele manier aanpak. En toe het ek hierdie regtige pragtige bundel gekoop by Hazelwood Food Market verlede jaar, letterlik oor die voorblad. So die voorblad is 'n 1986 staatskoerant, so die Government Gazette se se voorblad is die bundel se voorblad. En as regstudent het ek baie opgewonde geraak en het regtig net die bundel gekoop, judging books by the covers. Van 1996. Maar ja, en dan, so, dis die voorblad en dan die titel is soos met 'n stempel, soos as mens nou 'n stempel sou opsit om te sê, maar dis die oorspronklike kopie. En die titel is dan Verklarings, 1967 tot 1987, so dit is dan nou alles amper protesgedigte. En dan van die Olivier. Ja, ek het hierdie gedig in filmverse weergekom, so ek het op een hele maal, ja, ons het nog een filmverse maak, dit is een hele maal ander, meer informele, meer ja, dit sê veel so op die grond wat gebeur het, en dit is uitgegee in 1988 deur die man in Rousseau. Die betekenis wat ek toen nou gaan oplees van die 1986 Government Gazette was dat dit die staatskoerant was waarin die noodtoestand afgekondig is. En dan 'n noodtoestand uit 'n regsperspektief gee vir 'n staatspresident sy kabinet nogals baie magte. Mens kan byvoorbeeld iets soos 'n aandklokreël instel en dit sal sinvol wees as daar sinema 'n terroriste aanval op die land is en so dit brei baie ingrypend president vir al sy magte uit. En dan nou in 1986 toe P.W. Botha president was, het dit nogals was dit tyd van absoluut krisis, want toe gee jy nou al hierdie mag vir mense wat obviously nie mag moes gehad het nie. Dit was 'n tyd van verwarring en van verandering en van mense wat onseker is waar die land op pad is. En dan, maar ek dink hierdie gedig is snaaks genoeg, ek het nog nie deur die bundel gelees nie, maar hierdie gedig is baie geïsoleerd en gesentreerd. Dis nie eintlik baie bemoeid met wat in die land aangaan. Dit is 'n baie persoonlike, gesinsgesentreerde gedig. Ja. Maar ek dink dit sê baie, al is dit net hierdie persoon se intieme, enkel persoon se ervaring, sê dit nogal baie van waar die land was op die stadium en hoe mense hanteer is in die omstandighede waar mense was. En net die levenskwaliteit en die verhoudinge en hoe die manier waar die land gestruktureerd was en so aan ingewerk het op mense se en ek dink jy lees baie geskiedenis en in Suid-Afrika se geval dan sien jy so 'n oorhoofse prentjie van sinema, dit is toe die noodtoestand afgekondig het, dit is toe Nelson Mandela vrygelaat. Jy lees mense is in myne gewerk en ja, mense was nie meer gesinne nie, maar jy lees nie. En hierdie is dan nou juist so die binnenkamers van een van die families wat dan nou in daai tyd gelewe het. Hierdie bundel, soos ons gesê het, was in 1988 uitgegee, so mens kan dit seker in daai tydstip ook dan nou plaas. Die titel van die gedig is Last Grave at Dimbiza, deur Fanny Olivier. Beauty Douglas was born op 'n winternag so all forlorn, omring deur sterre se liggies en koerante kaal klip en 'n skielige hande en 10 ander gesiggies. Ah, 'n dogter op laas, 'n dogter, om beeste te kry om die wêreld te wei. Ah, dis lekker om 'n vader te is. Die ma het 'n briefie geskryf van haar man op die myne om te sê van die kind en te vra van die geld. Want dit is sy kind, die dogter. Was syne om te sê, o my man, ek het beeste gebaar op 'n winternag so all forlorn. Met die sterre soos goud en die mielies klaar, Beauty Douglas, your daughter was born. Sy hart het oopgeskiet tussen die lae klip, opgeskiet boontoe en oopgevou in 'n laatnagbrief.
my vrou, sê aan Beauty Douglas, haar pa het haar lief. Hy het sy brief gepos met 'n 4-sent seël, 'n ligposbrief aan Beauty Douglas, om te sê hy het haar lief. Die adres was Mkeza, oor King William Town Kaap. Soms, as hy sy moegheid streel, het hy gedroom van sy meisiekind. En op 'n sonskynmiddag, 2 maande later, het 'n brief uit Mkeza hom teruggevind. Beauty Douglas was born. She died. Dis so treffend. En ek dink, soos ons het nou, een van ons vakke is, is indigenous law, is het inheemse reg? Ja, inheemse reg, denk ek, customary law. Ja, so ons is baie persoon Lobola en customary marriages. Mm-hmm. En wat nogal mooi deurkom is, ek denk, mys het een verwronge idee per ty keer van verhoudinge en van vrouwense rol. En wat nogal mooi inkom en wat ons docent wat nogal mooi inkom en soos die natuur van Lobola en soos die beest wat hy nou van praat, is nie dis soos jou dochter wat nou verkoop word of voorbetaal word nie, maar is hierdie hy praat uit van soos hierdie flower en hoe die waarde van dochters en hoe soos Lobola is amper soos dankie dat jy hierdie vrou so wonderlik groot gemaak het en dankie dat ek hoor na deel mag maak van my familie. Dis regtig, dus daar is nogal een groot waarde aan dochters en ek denk hierdie, hy is ver weg, maar hy hou vast aan hierdie iets wat by die huis is en dan is ook, ek denk die einde so hard verskerend is. Ja, Beauty Douglas was born, she died. Ach, en ek wil myself voorstel, ek meen, dit was seker nie met selfoon in die tyd nie, maar dat hierdie telegram is wat jy nou moes per letterkie betaal het. So dis ek om het so kort is, net, she was born, she died. En jou hartverskeurende, dit moes wees vir iemand onder in 'n myn, in die hoe gaan die Johanneskerk oraliekie, 'n tunnel in die aarde, alala Afrika, dan, ja, dit is so, ons tunnel in die aarde om goud uit te haal, of, maar jy kan nou weer voorstel hierdie pa wat net so. In hierdie donkerte, en hierdie, ja. Oh, dit is prachtig, en ek vervat een stukkie van ons geskiedenis, baie mooi. Ja, en dan aangepraat van Johanneskerk oral, dan so, dan so natuurlijk, mense wat in opstand gekom het teen hierdie onderdrukkende regime. Ja, en dan spesifiek die wit kunstenaars. Ja, een van hierdie, wat ons nou, ons kan later kom by die gesprekke en amper die debat rondom dit, maar Koos Kombuis, wat ons nou gaan lees, was een van die gesigte van die voelvrytoer, wat begin het, wat gesien is in April 1989, so dit is precies 30 jaar gelede nou, wat eintlik vreemd is om te denk dat het 30 jaar is. Maar so dit was Koos Kombuis en Johanneskerk oral, dit was nie een orkest, dit was een beweging, so dit was baie gesigte waarom jy gekoppel word, Bernard is niemand, en dan Dagga Dirk Uys was soos die bestuurder, wat amper, op Willem Wouwse en sy voortgooi uit gesprek, uit twee gesprekke met twee sessies met Dagga Dirk Uys en dan met Koos Kombuis ook, so jy hoor bykie verskillende kante, maar hy het Johanneskerk rond Koos Kombuis met mekaar uitgebring en toe die tour op die planke gesit, en dit is interessant om te hoor hoe dit aan mekaar by mekaar gekom het, maar dit was die jong ouens wat rock and roll teen die systeem, en baie van die musiek, dat die Johanneskerk oral, die sit het af, en dan so ontig in die lig van Koos Kombuis treffer, en dan so Johnny is nie dood nie, is 'n fliek wat so paar jaar gelede gemaak is deur Christian Olwag, en is nogal, dis rarig, maar die liekie is een van my gunsteling flieks. Ja, en het gaan amper, dis nou Johnny is, die fliek gaan nie oor die volvry toe self nie, maar het gaan oor die groep vriende, en dan sit hulle in die verlede waar hulle jonk is en so rebels is, en waar hulle nou later hierdie Based Rebellion Blues amper het. Maar een van die groot debatte in hierdie fliek is of voelvry eindelijk enige effect gehad het, en of voelvry eindelijk
iets gesê het, en of het net die klomp tieners was het gedink het, hulle sê iets, maar eindelijk net partijke jou, en of het eindelijk iets gedoen het in die regime, en of het nie het nie. Maar so die eerste gedicht wat ons gaan lees, gaan nie oor vol vry saaf nie, maar het is ek gedicht hier Koos Kombuis in Geel Café, wat ek dink iets sê van die mentaliteit. En soos, natuurlijk was er ook net die jong ouwens wat wil keir en wil muziek maak, maar ek dink hierdie sê nogal iets van die amper die verfrissende wat alleen was. Uitkijk van hierdie jong ouwens en hoe hulle muziek aangepak het en hulle sociale kritiek aangepak het. So, en natuurlijk met die tong in die kies van Koos Kombuis. So, hierdie gedig is dan, sy titel is Maar eenmaal jonk met die onderskrif en dikwels dronk. Saans drink ons sherry met ons anders klerige vriende, vaas uit die locatie, vervloek die regering en luister na Jane Armour Trading op een vreemde radiostasie. Ons is pink liberaliste, ons het plastic waalkiste. Ons woon in voorstedelike woonstelle met uitsigte op die see en die meisjes wat hier kom met allemaal inspuitingsmerke en frisse hare. Partij is lesbies, partij is zwart, die meeste uit die kasregister plaks van hart. Ons is die linksgesinde bourgeoisie, ons vat nie kak van botte oopmakers nie. Ons is Azanias die eerste geslag, anders sal ondergaan terwyl ons lag. Ons is regeringsgesubsidieerde studente en ons haat alle monumente. Ons is verengels en goddeloos, die 12-punt plan maak ons so boos. Ons is pink liberaliste, ons pis op die volkse waalkiste. Het jy my nieuwe boek gelees? Die thema is Afrika, die stijl Europees. Maar niemand sal die derde laag verstaan nie. Nie eens die black consciousness leiers sal weet wat aangaan nie. Ons is die linksgesinde bourgeoisie. In parke en treine pleeg ons anargie. En as die oomblik van krisis kom, vat ons nie kak van bottle oopmakers nie. En ek dink het is so fantastisch. Dit bring het saam, dit bring die idee van die partijkie hou en drink saam met die keier, met mense wat ja, eindelijk nie meer mag keier nie en net bykie nie omgee wat die patriarchale systeem vir jou voorskryf wat jy moet doen nie. So ek dink het vat nogal saam so wat het al die aspekte van die, van die voelvrou mentaliteit in die sin. En ek hou van hierdie, in die laaste deel is het bourgeoisie, maar boer. Bourgeoisie, ja. En dis my nogal... Want ek meen die... wat die, mense het hulle self beskou as hierdie absolute... White privilege. Vrewe. Maar dat is vir my so baie... ek denk ek in die hele gedicht vat en het gaan uit mekaar. Maar vir al ons nou is die regeringsgesubsidieerde studente. So ek meen in die tyd was het nou die wit studente wat op regeringssubsidies geswat het. En vandag het ons NSFAS wat, ek weet nie hoeveel nie, maar rarig baie. En ek weet tiks minder so, maar by plek soos wits is die meerderheid studente NSFAS studente. So regeringsgesubsidieerde studente. En haat alle monumente. Hier is in 2003 uitgegee, maar dat is Viesmast vol. Nee, maar hierdie bundel, ek denk ek is in die 80s uitgegee, en daar uitgegee nou in 2000. Dis hulle studenten dom, maar jy krijg rarig hierdie Viesmast vol monumente, Rijtsmast vol vir Engels. En ek denk dat dit kom achter is, elke generatie het sy... En is goed wat... Rebels with or without the cause. Wat... Ek wil sê resonate, maar goed wat of tydloos is, jy dink dis jou groot projek om vir Sissel John Rhodes monument te verander, of weg te, te verwyder in Kaapstad. Dan kom jy achter jou ouwe, hierdie is it's been coming a long time. Dit is baie treffend. En ek dink wat ek hou van hom is, hy is nie bezig om iemand te probeer gelukkig maak nie. Hy is nie bezig om die links of die rechts, hy sê eindelijk net wat hy denk en hoe hy voel en partijker wil ook maar net bykie drink en keier en partijker wil eindelijk iets behoorlik sê. Ek hou baie van Koos Kombuis en ek dink ook die element van eerlijkheid is mens skryf ons maar digters wat, en ons hou ook van die digters wat pretentieus is en allerhande fancy leestekens aankie gebruik, maar Koos Kombuis sê goed is so eenvoudig, maar dan het hy sulke juwele wat nie so treffend is.
van koes na kerkorrel, soos ons dan nou voorheen gesê het, maar kerkorrel gesien soos deur 'n heilige blik. Ja, en ook daar van die, hoe die Johnny is nie dood nie, liekie, amper, wat het nie noodwendig oor kerkorrel gegaan het nie, van mense, amper... Daar connectie gemaakt het met kerkorrel. Maar ja, hierdie is nogals, vir my betekenisvol, ek ken vir Janke van Skalkwyk, van die voortrekkers in die Vrystaat. Janke kom van die Parys af en sy swat nou in Stellenbosch, maar van skool af het sy gedigte en vooral dan die Jip. Ja, ek het dit tegekom, dit is eerst keer waar ek vanochtend word, dit is die Jip, ek denk sy was tweede daai jaar in 2014. En ek was, dit was my baie cool, ek is maar die gedig, en sy het nou... Janke is so rarige vry gees fascinerende mens en ja, so ek is regtig keen op wat op haar skryfwerk, so sy het ek wonder watter jaar was hierdie gewees? 2014 ja. So in 2014 het sy tweede gekom met hierdie gedig in die ATKV Jip gedigte competitie en toe het sy vroeger hierdie jaar die student se gedigte competitie gewen, so sy dink ek is regtig nog as hy die gedigte wil vir mens kan uitkyk. Dit is dan Janke van Skalkwyk en hierdie gedig se naam is Kerkorrel. My pa het gaan voel vry kyk, skelm. My ma is 'n Afrikaans fanatiek. En elke jaar by die kunstwedstryd praat iemand van die Ossewa. Ossewa, Ossewa, ja, Ossewa. Nou sit ek hier met Koos Kombuis wat skree oor jou, want jy is nie dood nie. Nie vir die rebel weggesteek in my sielkundige pa se agterkop nie. Nie vir die heilige, reëlbehepte Afrikaanse juffrou nie. En nie vir die girl met haar Ossewa op die school stage nie. Nou wat nou? My bones beteken niks nie. Want die jare van rebels with a cause is verby. Waaroor wil ek rebelleer? Want ons het vryheid van spraak en die reg om te glo wat ons wil. Ek wil rebelleer. Ek wil skree. Ek wil anders wees. Ek wil die wêreld verander. Met of sonder 'n Ossewa. Ja, 'n Ossewa. En ek dink dit is sê, is dit 30, 20, wat, hoeveel jaar later, ja. En die behoefte is steeds daar. Maar ja, dit is sê, jylle verweefde Ossewa, dink ek kom uit baie van die dertigers sy digkuns uit, en dan doen sy die sprong na kerkorrel toe, en Koos Kombuis, en dan baie bepaald na die Ossewa op die school stage in Cinema 2014. Ja, dit was nog heel boerskool en ek dink, ja, dit is nou die jong mens mentaliteit en ek dink as baie van die mense het iets gesoek op waar hulle glo en waar achter hulle kan staan. Maar ja, so dit is interessant, so Rebels with a Cause, natuurlijk het Cinema nie, ja, rechter apartheid het jong mense Rebels a Cause gehad. Maar ek dink, dit is altyd iets, of het nou die taalbeleide is, feminisme. Of fooie is, of feminisme is, of transformatie. Dit is altyd iets. Dit is een interessante analogie. So, miskien is die wêreld nie die probleem nie, dit is daai drang in jong mense om te rebelleer. Wat is voor rebelleer. Maar ek meen, dit beteken met wendig dan ook voor uitgaan. Ek dink, selfs Ingrid Jonker, teen haar ouwers en teen haar tyd, was altyd... Ek dink dit is een groot ding van Dirkens. Jawel. Ja, maar... Het die behoefte om kommentaar te lever op pad bezig om aan te gaan. Shout-out aan Janke. Hierdie is nogal streffend. Maar dan aan die ander kant is daar weer die kritiek van die... Het is nou van die mense wat... van die regeringsgesubsidieerde studenten... Na die mense wat rarig aan die ander kant van die brengtje was. En wat rarig uit... onderdrukte achtergrond het gekom het en wat jylle moord van de andere kant afsien het, sê, hierdie was my baie drievende gedicht dat ek die eerste keer lees, ons weet nou al van Renata Kamfer en van haar politieke bewustheid en wie sy skryf oor die kleerling ervarings en so, hierdie gedicht is dan in haar Bindo Hami wat deur Koila Boek in 2016 uitgegee is. En ons sal nou hoor, maar dit gaan naar haar vriend, wat somgekeer en som, wat deel was van die voorvrouw ondersteuners, en dan van haar wat nou weer aan die kant van die mens was. So is dit dan een vriend geweest wat? Ja. Okay.
So die gedig se naam is Kwagga. My vriend Jan is a free spirit. Hy bly in 'n mixed woonbuurt en dink nie KFC is kom in nie. And just so happens as sy preference colored vrouens is. Hy haat rasisme, hy haat diskriminasie. Hy was in sy 20s tydens die struggle op Stellenbosch. Jan se pa was iemand belangrik in die NG Kerk en Jan se ma was 'n tipiese blanke vrou. Jan was die rebel in sy familie. Hy het dagga gerook en was into grunge of punk rock. Ek het eendag vir Jan gevra, waar was hy tydens die uprisings, die struggle? Toe sê hy, there was heavy days, but ek het maar 'n non-political stance gevat, jy weet, non-conformist. Ek was jonk, there was rock and roll. Ons het geparty, die land plat gery, my pa se volksie. Ons het die kerk gehad, baie drugs gedoen. Dit was 'n joel. Ons was anti-establishment. Dit was die golden age van Afrikaanse rock. Ek sê om toe dat my ma vertel het dat die land in flames was in die 70s en sy het gedink het was die laaste dag. Hy skud toe net sy kop, asof hy apartheid uitskud. Toe besef ek, Jan kan nie regtig onthou nie. Hy was by 'n party. En ek dink dit sê baie van wat party mense dink, waar daar debat van wat het hierdie voor, wat het hierdie anti-establishment Afrikaanse opstand gedoen. En ek dink is waardig dat daar verskillende menings is, verstaan. Ja. Hierdie is dis waardig om te sê dat die wit mense nie eintlik enigszins kon besef heeltemal wat hulle teenstaan. Hoe ver het gestrek. En is ook waardig om die ander kant te lees en die uitkykke van mense soos Chris Compass en Ralph Rabin, hoe hulle tenminste probeer het om vir hulle ouers en vir die ouer mense en vir die regime te sê. En selfs al ook, maak jy net 'n klein verskil in hoe jou generasie reageer en hoe hulle, en ek dink toe nou met die val van apartheid en die nuwe generasie, hoe mens dalk nie die ouer mense noodwendig kon swa nie, hoe jy ten minste invloed kan hê op hoe jou generasie mense hanteer, hoe hulle die verandering hanteer, hoe hulle kinders groot gemaak het. So ek dink daar's 'n waardigheid in altyd van hierdie sienings, maar tog om te besef dat jy, het jy stem gebruik en het jy opgestaan, was jy nog steeds nie deel van die vlamme in die grotte van die myn of waar ook al nie, so daar's net om bewus te wees van waar jy was, maar ook van waar toe ons kan gaan en hoe ons moet praat en die gesprek wat ons moet begin om al uit te kom. Ek dink dit val my nou by en ek dink so, ek sal graag wil sê uit respek vir juist mense wat deur daardie tyd geleef het. Ek meen ons altyd is na 1994 gebore, jy langer as ek. Maar ons kan nie uit 'n perspektief uit praat en ek dink nie ons probeer eers 'n akkurate weerspeeling gee van wat gebeur het nie. Ons waardeer die digkuns en ons sê tog hoe ons voel in 'n huidige sin van die woord oor ons land se geskiedenis. En ek dink daar's waarde daarin, maar ek dink nie ons kan instaan vir enige iets om te sê dit is hoe dit was nie. Maar ek dink is die waarde van poesie in 'n sin tog om eerstehandse uitkykke te gee op hoe dit was, waar ons nie noodwendig daar kan inklim en kan sê wat gebeur het en wat eintlik die volle prentjie was nie. Is dit waardig om ander mense se ervarings. En sy skryfwerk te lees. Ek dink, op hierdie stadium, ek het dis nou eintlik bietjie onverwant, maar daar's 'n lyn in daai gedig wat sê, en ons het die kerk gehad, en ek en jy is altyd betrokke by 'n projek diskoers, en ons is baie opgewonde oor diskoers, ek dink ek gaan dit net bietjie plug hier. Diskoers.com, so letterlik as jy diskoers.com dan sal jy by die website uitkom, is 'n initiatief van 'n paar van ons studente wat debat op 'n online platform wil aanmoedig en ons het dan nou bepaalde onderwerpe elke kwartaal, so hierdie kwartaal se onderwerp is die Afrikaner in die kerk. En ons sien dit, kyk, die artikels kom nou na ons toe en dan plaas ons dit nou so, ons het die voorreg om so 'n bietjie voor die tyd dit te sien. En daar is rarig nou nogals, en ek wil dit so stel, want dit is die artikels wat ons ontvang, haat vir die kerk op seksuele vlak en op 'n verstaan vlak rondom apartheid in die kerk. En dit is altyd, dit is daar ook 'n baie
ander artikel het op waar groot gehechtheid en so dat is hulle verskynheid, dat is hulle nogal opgewoond door die verskynheid artikels wat ons gekry het. So, en ons baie duidelijk is groot debat aan die gang en groot innerlijke konflik aan die gang en baie verband met kerk. Ja. So as jy luisteraar een mening het of net wil lees wat ander mening, ander Afrikaners menings is, wat jy nie hou van die vorige menings nie, wil reageer, skryf asseblief vir ons. Dit is rarig kort en lekker stukkies, 500 tot 1000 woorde. Maar ja, ek denk dat is die einde van ons plug, disfingers.com. Ons eindig ons inzet, ons advertentiebreek, welkom terug. Ons het nogal een paar kleerlingdichters in hierdie episode, en ek hou nogal van, want ek denk dit is rarig waar die dis daai van mense wat in Afrikaans protes aanteken, is iets wat ek rarig baie van hou. En dan hierdie is nou, soos ons al gehoor het, Renata Kamfer, Sama, Nathan Trantral, en ek sê vir Michelle, ek sal nie, dink is nogal intens om so met hulle aan die etenstafel te sit, maar ek het nogal een dochter is, ja, sy mooi. Sy gaan sikke fantastische mens wees. Sy gaan weer aangaan, ook, maar soos jy, ons gaan na een gedicht van hom lees, maar daar is een ander gedicht wat ons nie nou vandag gaan lees, maar wat nogal, ek denk nogal baie sê, dis Cash for Gold, en dit gaan oor hoe hy al die prijse kry, en hoe hy oor sy prijse kry, en dan as hy by die huis kom, waar hy basis met sy maag gesels oor hoeveel sy denk hy hierdie prijs voor kan verkoop, en dan sê hy iets soos, as het silver is, kan ek een paar daar so aan te koop, en as het brons is, beteken dit niks vir my nie. En ek denk nie, mens besef partij keer, hierdie man is, ons lees sy gedigte en sy gedigte lê op die koffietafels van hierdie ryk mense, maar het was nog steeds hierdie ongelijkheid, en ek denk is wat in hierdie gedicht kom aan voorkom, en die ongelijke verdeling van hulpbronne, en iets wat ons nog gewoon rarig in rechte teekom, en hierdie van substantieve gelijkheid, en ek denk is een baie groot thema in die verkiesing wat nou kom. Ja. Ek denk baie mense is die motivering van vir wie hulle stem is eerstens pijn en iemand wat het aanspreek, maar ook hulpbronne is een groot speelbal, of het nou land is, of hoe dit... Ja, of toegang tot werk, en om werk. Ja. Maar sê, vertel ons gauw voor jy die gedicht lees, net van die bindel, maar is dit so mooi, so ons nog hierdie bindel eindelijk gebruik, dit is die tweede bindel, Alles het niet kom word, wat hier Kwela Boek in 2017 uitgegee is, en dit is nogal baie, dit is een baie godsdienst gedrewe bindel, en ons baie soos, baie van die titels het soos, die Sylvia Saint, en dan soos het Bijbelvergeer, soos Ezra, en so is die titels van die gedigte, so dis, is helemaal seker, dis is die, maar ja, gevalle, Engel, en, Engelse, seker die gevalle Engel, ja, en, dit is rarig nog ons, want dit is hierdie wit Engel, teenoor een swart gevoelde, gevalle, in die swart lappe, gevalle, ja, gevangen. Nou Afrikaans terugbring, wat amper om wow. Ja, met die space. Ek het nog een streef in. Nog een keer, ek moet ook kyk wie die kind gedoen het, en of haar achtergrond verhaal is. Maar ja, dit is nie noodwendig soos een boe, ek wil nie sê, dit is soos een geestelike bindel, maar dit het hierdie godsdienstige thema's en hoe hy doorstel met baie van die idees. Maar hier is dan een nie godsdienst, dit is nie een godsdienstige thema nie, dit is Winnie the Pooh, baie is wat hier aangaan. So, godsdienst vir partij. Ja. Tell me more about your religion. So it is in Winnie the Pooh, Christopher Robin would say Silly Old Bear, en hierdie titel is dan S-O-B, so dit spel sob, maar dit kom ook later by, jy sal later by waarvoor dit staan, wat die woordspeling is, so en dit is kort, maar dit is rarig tref, en ek die eerste keer is dat ons nog rarig stil, so is S-O-B. Die slavery eindig in Amerika het een slave 40 acres en een mule gekry om sy leven mee te begin. Christopher Robin het 100 acres gekry met een beer, een tiger, een owl, een piglet, een kangaroo, een rabbit, een evenlamp en een mule, net om mee te speel. En dan verstaan jy nie, hoekom ons jou haat die silly old boer. Silly old boer. Ek denk rarig, dit was so baie shade so wat die aangaan. Hulle gesprekke, maar ek denk dit sê, dat is rarig die fijn satire Wat rarig nee, maar dit is
dalk 'n hele ander interessante akademiese artikel, want as, en ek ken nou ongelukkig nie daai geskiedenis so verskriklik goed nie, maar as ons dan nou daarop staat maak die slawe in Amerika dan nou een of ander vorm van compensatie gekry, maar swart mense nie na die einde van apartheid. Ek meen, hulle het stemreg gekry, maar dit is, dit is omtrent die, dit wat hulle gekry het, en daai krisis sit nie kos op die tafel nie. Ja, daar was, en ons sikkel nog steeds, en mens kan het op baie, mens kan, is al baie groot gesprek oor wat mens gebeur het toe, en wat moet gebeur met die regering nou, en is die regering nou sy verantwoordelikheid, was die regering toe sy verantwoordelikheid, so dit is een baie, baie gewichtige saak, en een baie lang debat, maar ek denk, dit is nogal waardig om, om het te hoor, want jy vergeet het partij keer, jy denk partij keer, het geëindig, en is nou goed, en is nou, allemaal het vergeet, so veel 20 jaar later, en ons kan nou aanbeweeg, en allemaal net op ek la, en dit is nie so eenvoudig nie. Wat hier jylle, gronddebat oor, oor gaan seker maar, oor soos nog steeds dichters wat prijse wen en dan moet dan verkoop vir aandete, en scary, en ek denk dit is rarig iets wat mense aan moet denk, en dit is, ek sê dit is rarig, ek denk een groot speelbal in die verkiesing, en dit is partij keer eindelijk, dit is die om ons te sien oplos nie, is het rarige ding waarmee mense kan manipuleer en waarmee mense, en wat mense weerloos maak, en wat propaganda eindelijk is op die einde van die dag, en wat nie. Die, en, ek denk dat het baie waarde, maar die waarde gaan verloor juist, omdat het so speelbal. Ja, en ek denk met hierdie, dit is eindelijk, ek denk wat het so, so scary maak, is dat hy hierdie onskuldige kinderstorie vat, en het in hierdie rarige, sterk satire, wat rarig so baie sê, omskep maak het eindelijk amper erger. Ja, daar is een hele, ek het nou so rechtsfilosofie vak, ek wonder gaan om by haar afneem, ingooi. En dan dalk maar net my examen opstel. En was nou nog een baas, so was dit nou helemaal onverwant, maar met die Christopher Robin, was so ander onlangse fliek oor, oor die achtergrond van Winnie the Pooh, wat eindelijk die aardseer geskiednis en die verhouding tussen die pa en die seun en die seun, die Christopher Robin, verteenwoordig, so dat was nogal baie ander afdraaipaakjes net oor, oor die een kinderstorie. Winnie the Pooh. So great. En dan bly ons nou by ons thema van Kaaps Afrikaans en kleerlinge se kommentaar op hedendaagse Suid-Afrika wil ek amper sê. Die volgende gedig is deur Adam Small en dit is baie treffend en natuurlik vir ons beteken dit nogals baie, so, die titel van die gedig die titel is What About the Law, so What About the Law, ja, my nie die punte, maar ek denk, as ek nie die rechte hoofdsak ken om te verwijs in my toets nie, wie is een law, ja, ek denk, mens wil graag geloof die reg, en vooral vir ons, is so vir begin en einde, soos hierdie magische en fantastische grondwet wat nou alles seer moet heel en aanspreek en hierdie is nou weer een soos wat ons gesien het met Fanny Olivierse gedig die baie binne kamers van mense se harte en se lewens. Maar wat doel, wat iets universeel aanspreek. En ek dink die groot vraag is wie, en ek dink is ook as ons kyk na apartheid, as ons kyk man die verkiesing nou, en as ons kyk na al die besluit wat geneem word, son, wie maak hier reëls, en wie besluit wat is my reëls, en die besluit wat is reg. Is die reg? Ja. En dis een van die groot vrae, ek dink wat, en wat daarom een ding van die, waar ons wat ons baie mens kan daar ook debatteer, maar wat na 94 daarin gebeur het, is daarom een relatieve maatstaf, waar voor die tyd was het, as jy die mag het, kan jy besluit, en niemand kan vir jou sê, of jy reg of nie, daar was nie enige waardes wat teen het gewegigde geword het nie. So, ek denk, so dit is die oorgang wat ons gemaakt het, waar mense besluit het in die parlement na die grondwet besluit. Waardes en beginsels en dan nou bepaalde handvest van recht het, wat vir jou een beetje richting gee rondom hoe reëls gemaakt en toegepas kan word. So hierdie gedigse naam is What About the Law, en is dan een baie mooie Afrikaanse, Kaapse Afrikaanse law is L O met 'n kappie op, so dit is baie mooi. Maar Adam Small dan. Diana was een wit nooi, Martin was een brein boy. They fell in love, they fell in love, they fell in love. Sê Diana se mense, what about the law? Sê Martin se mense, what about the law? Sê amal die mense, what about the law? Sê Martin, sê Diana,
wat 'n law? God's law? Man's law? Devil's law? Wat 'n law? Sê die mense net, the law, the law, the law, the law. What about the law? What about the law? Diana was a wit nooi, Martin was a brein boy. They go to jail, they go to jail, they go to jail. Sê Diana se mense, we told you mos. Sê Martin se mense, we told you mos. Sê amal die mense, we told you mos. Sê Martin, sê Diana. Sê Martin, sê Diana. What you told, what God tell, what men tell, what devil tell. What you tell, sê die mense net. The law, the law, the law, the law. What about the law? What about the law? Diana was a wit nooi, Martin was a brein boy. Diana commit suicide, Martin commit suicide. Diana and Martin commit suicide. Sê Diana se mense, o God boet. Sê Martin se mense, o God boet. Sê amal die mense, o God boet. Martin Diana died for the law. God's law, man's law, devil's law. Water law, sê die mense net. The law, the law, the law, the law. What about the law? What about the law? This, ek denk vir al die herhaling maak het so treffend. Ons het nou in Frans het ons een toneelstuk gedoen van UNESCO, Your Rhinoceros, en dis een soort van absurde stuk, maar basis is dit gaan oor die totalitaire samenleving en dan die een man wat individualis is en dan sit nou al die mense voort renosters en hy bly een man en is baie absurd, maar dit is radig nogal treffend, maar dan wat baie keer, want in baie van absurde theater is baie herhaling en ons baie, en die dialoog is vreemd en dan is dit van so baie soos bladsy wat al die mense net mekaar herhaal, dat hulle sal sê a rhinoceros, en dan sê 10 karakters nie dan, a rhinoceros, a rhinoceros en dan sit nou die enigste wat het nie sê nie en is baie die selle idee van die mense wat net die koor is, wat nie vir hulself dink nie, wat net die wat er wet ook al aan die dag is die wet wat hulle volg. En ek het nydig in Baerbosch se pot gehoor. Ja. Het hy met, is het Adrian Vlok, wat die minister van politie dienst was in tydens apartheid. En waar hy het een totale ommeswaai gehoord na apartheid. Hy het rarig deel geword. Hy was deel van die, baie betrokken by die waarheids- en versieningscommissie. Ek denk hy is die enigste minister wat gaan getuig. Ja. En hy het so baie deel geword van die kerk en van gesprekke rondom die omgang en van die jou maak proces en so aan, maar wat hy sê is tydens apartheid het hy glad nie daarover gedink nie, hy het nie gedink oor is hier reg, is hier die verkeerd nie, hy het gedink ek is die minister, ek moet die politie, ek het een mandaat, daar's wette en ek moet dit doen, en hy het glad nie terugstilgestaan enigszins, tot die val van apartheid het hy gedink, is hier die reg of is dit nie reg, nie, hy het gedink, is die wet, hy het nie gedink wie se wet is dit nie weer het gemaakt, en ek dink het vat nogal baie moed om dit te kan herken en om nou, dit kan herken wat jy, dit is die ding van die waardesefficiëns, om rarig te herken wat jy verkeerd gedoen het, en rarig die dan van daaraf te groei. Maar ek dink, dit is nogal baie van baie, ek dink, hoe dit gebeur, en baie ander goed, soos dit is nou verskrikkelijk, maar die holocaust en so, mense het nie gewonder nie, want dit was die wet. Dis nie omdat mense bewustelik besluit het nie, om slecht te wees of hulle mense haat, of hulle het nie gesê, dis die reels, en ek dink, ons het daar nou net tyd vir ons geleer het, hoe mens bevraagteken. Precies, juist omdat mens hierdie, hulle praat van black consciousness, maar ek hou nog ons van die woord consciousness, wat mens gaan sê, maar waarmee is ek besig? En jy die geneentheid om goed te bevraagteken. So, en ek denk is die groot ding van die spasie of van die hoof. Of jy nou hou van die grondwet of nie, een ding wat hy doen is hy maak het dus imperatief om vraag te vraag en om alles te evalueer, elke wet, elke reel en te vraag wat is die beginsels, wat is die, wie die besluit, hoe kom besluit hulle dit? Dit tot ons juist nie een positivistische formele benadering tot wat reg is nie. Dit is juist substantief, so waar jy jouself bevind in wat se tydraamwerk en wie dan. Dan ons laaste gedig voor ons dan by singstories kom is dan nou meer op 'n positiewe noot in die lyn van die verkiesing wat kom.
is dan nou juist van Matthew Sposa. En Matthew Sposa is anti-apartheidsactivist geweest en great mens. Hy is ook 'n prokureur en hy het as Mpumalanga se premier gedien net na 1994. Hy is 'n dichter, hy is activist, hy is rarig. Great mens, oulike ou. hy, denk ek, is nou nogal so'n bietjie van, vooral vir die ANC, so'n bietjie van 'n stem van geregtigheid of maar van morele hoe sal men sê, so'n bietjie van jou gewete. Ek denk, dis die regte woord. Teengewig is, dis reg. En ek is nou nogal so'n fan en hy het 'n bindel uitgebring. Ek het dit nou nie voor my nie, maar in die laat 1990s wat in Afrikaans was, die oog van die naald, deur die oog van die naald, en wat hy in Afrikaans gedig het, en hy is so besonderse man, voordat ons by die gedig uitkom, wil ek net graag lees hoe hy dink aan Afrikaanse digkuns, want hy is nie Afrikaans groot gemaak nie, maar hy dan aan Afrikaans skool gegaan, soms so uit seker maar uit die aard van die skoolopleiding wat hulle moes kry. Dit is want baie van die ANC-leiers en baie van die soos of jy, ons weet altyd nie verstaan is heeltemal vlot in Afrikaans. Ja. En baie mense selfs wit Engelse mense ek het iets ten Afrikaans so baie mense as jy vir hulle vra uit die Afrikaanse skool gehad sou maklik vir sê dis hulle mensgeliefde vak op school, hulle het gehad, hulle het klaargemaak en hulle kan net drie woorde sê. En ek dink, maar daar's 'n paar mense wat, ek weet nie of dit is vir politiek en of hulle nie hou van om 'n nuwe taal te leer of wat, en of dit nie vir hulle nuttig is nie, maar daar's 'n paar mense wat regtig, mens kan sien, lief geword het vir die taal en nie noodwendig net sien as 'n politieke speelbaan nie, maar as 'n taal en as iets wat mooisens erg en wat nie noodwendig gesien moet word as die duivel self nie, maar wat verskillende kante en kleure en so aan het. So hy oor hierdie bindel wat hy toe nou uitgebring het, want hy is baie gekritiseer ook toe, daar is vir hom gesê, maar hoekom skryf jy hierdie, in hierdie taal van die onderdrukker, en dan sê hy, wie is die onderdrukker, dan sê die mense vir hom, maar die Afrikaners, en hierdie lees ek nou uit die Burger 8 November 1997, en dan sê hy, maar wat van, so die Afrikaner is die onderdrukker, dan sê hy, maar wat van die 2 miljoen brein mense wat Afrikaans as moedertaal het, en ek seker dis nou meer op hierdie stadium, dan sê hy, juist die stelsel was die onderdrukker, nie die taal nie, en dis vir my so mooi, en dan nou in 'n vroeër Burger artikel beskryf en nou sy liefde vir Afrikaans soos volg, en hierdie artikel is op 7 September 1996 gepubliseer. Ek skryf in Antjie Krog se taal sonder fancy leestekens. Ek wil soos van Wyk Lou my siel sonder naakte skrome en alle eenvoud voor julle oopmaak. Ek is nie 'n handboekdigter nie. My taal kom nie uit woordeboeke of beleese konferensies nie. My taal is Afrikaans, die taal van baie tale, die taal wat plek het vir Opperman en vir Bosa. Ek het, in Feigen se woorde, 'n huis in Afrikaans. So dit is so mooi, ek is bitterlik lief vir Afrikaans, om te weet, hy wat, denk ek as buitenstander begin het in die lewe, hy is nie in Afrikaans huis gebore nie, en Afrikaans so lief gekry het, en hy sê, dit is ook 'n Afrikaans onderwyser wat die liefde gekweek het by hom, is vir my baie besonders. En dan nou in die lig van die verkiesing, wil ons dan nou graag hierdie gedig opdra aan wie aan bewind sal wees, in die volgende, in die sesde parlement dan nou van een demokratiese Suid-Afrika. En die gedig van Matthew Sposa se naam is Voor 'n Onbekende Môre. Wees beskeie in julle oorwinning. Dit is julle kans om te maak of breek. Kies julle kant. Jy kan nie vir alles wees, vir vis en vark nie. Groei saam in die gees. Hel drome visie. Soeg is die toekoms saad. En julle wat julle self leiers noem, maak toe julle monde en oop julle ore, voorwaarts, sonder vrees of valsheid. En dis vir my amper so bietjie soos 'n seën wat mens uitspreek. Vooral na oor hierdie bekleierye, dis in mekaar in die vorige gedigte en al die onbinne in die
konflik wat politiek saai. En ons kan net voorwoord gaan van hier af. Ja. En hopelik kan ons dit doen sonder vrees of valsheid. En net, kan ek net bylaas, die plakate vir die verkiesing is so opwindend. So dit entertain my verskriklik. Elke week gaan dan nuus op, so op padkampus toe, is ek soos die EFF neem oor. En dan kan ek sê, Afrika is looking radiant. Rooi is sy kleur. En dan so na die ANC wat ek vind nie, weet nie wat is hulle, so ek nie, want dit is nogal lank, dit is soos let's grow, so ek moet maar jy zijn so uit, halte van die ding. En dan nie, dan soos ek een great meme, dan sit nou Musi Maimane wat so staan, met sy handen so, en dan bring change, en dan sit soos wanneer jy by die bar aankom met soos R50, en jy wil net een shot koop. Bring so dis, change. So dis werig net opwindend, ek sê smal oor om die Pretoria te rijd, die agelope bar, en jy ontdek nieuwe partij, wat ek nie van geweet het, nie hier en daar, en dat is vreselijk opwindend. En slaan terug is my gunsteling. Ek het goed aan. Een jaar gelede in Nederland wat het hulle ook hulle nationale verkiesing of hulle verkiesing vir hulle nationale verteenwoordigers gehad. Maar ek is so vermaak geweest deur hierdie plakate specifiek. So dat was letterlijk een partij wat gegaan het. Ek kan glad nie Nederlands doen nie. Ek verstaan, maar ek sê het is glad nie dan nie. Maar die plakate het gegaan so vry soos een arbeid. En dan was een partij wat soos een expliciet bitterballen beloof het vir die mense. So, bitterballen is so alles in Nederland wat Nederland is gediepvraai. Maar bitterballen is so balliekie met allerhande onnaspeerbare vlees binnenin, en dan is hy nou so in een balletje deeg. Maar dit is verschil, in Afrika kan jy groot goed beloof soos grond. In Nederland gaan dit eindelijk goed sê, met soos begin om soos kos. Arbeie. So, dit is nou als vermakelijk, maar ja, ach, hulle het een baie bepaalde groenpartij, en soos dat ons partijen en een dierenpartij wat in die nationale verkiesing staan. Ja, en het raar is soos baie bepaalde, so ons, in ons parlement het ook verteenwoordiging, so als stem vir een kleiner partij sal jy hulle hopelijk in die parlement sien, omdat jou stem dan nou op so'n manier vergesteld word, maar hulle partijen verteenwoordig baie spesifieke regte. Wel, hier so by ons is het nou nog als breed. So, dis ook om in Suid-Afrika vir allemaal is het bykie sekere catch-all type. Maar ek denk, soos politiek moet vreemd is in lande waar het redelijk goed gaan. En waar nie te veel conflict is nie, want soos wat is dan nie, wat beloof jy? Want dat is allemaal wat redelijk alles. Soos in Zwitserland, wat is wat die beloofd is van die verschillende partijen. Nee, ek weet het nie. En dit is ook om die partijen nog als mag reil. Ja, en diversificering. Maar dan het mag nie so baie saak nie. Dit is net so of wie gaan ons op hierdie opwoord? Wie gaan die president is? Dat is een groot vraag. Ja, so opwindende tye. Maar ons sluit ons af met singstories, maar is eindelijk, dit kan in gedigte, dis opgeneem in nieuwe stemme. Maar ek het die eerste keer van Chojun deur gehoor as een kleedsruimer en hy is dan een van sy liedjies wat hy opgeneem het. Die naam is Verdriet. Maar is ook een nieuwe stemme as een gedig opgeneem in 2017. So, en ek denk, hy cover nogal baie in hierdie gedig. Dit is nie iets specifiek nie, maar net oor die algemene mentaliteit en die verskillende dinge wat hy as verdriet sien en verskillende politieke dinge en ook net dinge oor die algemeen. So ek denk, dit sê nogal baie, en ek denk verdriet is ook nogal iets in politiek en in die verkiesing wat mense nogal motiveer en wat jy nogal makkelijk mense beweerloose plek kan vang met jou. En ek denk, dis een verantwoordelikheid van politici om nie net leerbeloftes te maak nie, want dis rarig die beloftes wat die mense krijg met die stem, en jy het die verantwoordelikheid om rarig welke dan aan bewind kom om dit wat die mense nodig het aan te spreek. Maar ja, so hier is Churchill nie die sy verdriet. Verdriet is a guava juice bottle when a Jane came. Verdriet is us in them. Verdriet my eie stem. Steel maar die ink in my pen, maar die liefde sal wen, tot iemand my taaiers papsteek en my wind uitblaas. Van een wind is as a kind, hy raak een storm. Om my te stereotype, is so normaal as die norm. Van verdriet is wat jy weet, maar te bang is om te sê. Jy wil so graag net 'n bietjie happiness hê. Maar verdriet het geïnfiltreerd tot in die kooi waar jy lê. Verdriet
is Judy Boucher en twee is de B. Verdriet is transformatie en die don is de B. Stamp jij met jou toon die struikelblokke. Hou maar jou paaikie skoon, want verdriet kom, maak gauw, die rockshins. Jy kan vir 9 maanden strij, maar verdriet kom, soek jou op. Wat jy nou lis, sal jou hele leven uitwis. Wat jy saai, sal jy maai. So seker, kom vat 'n trek van hierdie pipe to get by, verdriet to escape, en tik en rook. Verdriet is soos 'n slang wat in jou oor sis. Verdriet is buitelanders, of is dit dat die binnenlanders eers buitelanders was? Nou haak jy Ossewa dan vas. Jy verdrink in die verdriet wat jy sit. Jy word geïnfluenced deur brasse wat verniet wil syp en saamskit. Verdriet is soos die waarheid, want het lieg te veel. Het is waardig besonder. En dat hy Power Boerse liefde wen, en iets is in dem. En BEE en Ossewa's, en alles wat saamkom. Maar ja, ek kan nog van die, want die kind is soos, want die wind is soos die kind, daar raak een storm, en is soos die kind wat net groot word en die hele wereld gaan, sonder een pas, maar dan weer net een helemaal ander aspek, ja, en die verdriet ook, die wereld, en oorneem en die dinge kan beïnvloed as ons nie versigtig is en nie hoop hou, soos Matthews sal sê nie. En as jy verdriet overkom, beveel ons aan, as jy nie nog nie so gemaakt het nie, dat jy die vorige episodes van Heide gaan luister, en dan ook volgende week se episode wat gaan oor gedigte wat seisoonaal is.